Dis my voorreg om idee 26 vandag saam met jou te doen. En die vraag is Jesus sterk genoeg? Kyk, Lukas 8 vertel dit vir ons uitstekend. Daar was 'n standbeeldgebou van Atlas aan die begin van Fifth Avenue in New York. En hierdie man met 'n geweldige sterk liggaamsbou sukkel onder die laste van die wêreld. Hy kan skaars die wêreld se laste dra. Is iets van 'n simbool van die mensdom wat swaar kry, wat nie sterk genoeg is om hulle eie laste en pyn en seer en moeilikhede van hierdie wêreld te dra nie. Aan die ander kant van Fifth Avenue in New York is die St. Patrick's Kerk, waar daar ook 'n standbeeld staan. Dis 'n standbeeld van 'n seentjie, Jesus, tussen 6 en 7 jaar oud, en wat in sy een hand die wêreld vashou. Dis 'n simbool wat sê, Jesus is sterk genoeg om jou wêreld se laste te dra. Hy's sterk genoeg om myne en joune saam te dra. Hy's sterk genoeg om nie net die aardbol nie, maar al die sonnestelsels waarvan ek en jy nie eens bewus is, in sy eie hand te hou nie. Dis wie Jesus is. Hy kan ons laste dra. En nou, in Lukas 8 word dit so mooi bestempel, want jy sien, al 4 die evangelies teken die 35 wonderwerke van Jesus op. Die 4 kategorieë van Lukas 8 praat van Jesus se wonderwerke. En die meeste wat Jesus gedoen het, was sy wonderwerke in die natuur. Die tweede was duiwels wat hy uitgedryf het en mense bevry het. Die derde was genesings wat hy gedoen het, fisiese genesings. En die vierde was opwekkings, mense wat hy uit die dood uit opgewek het. So maar Lukas 8 praat dan nou begin deur te praat van die storm op die see. En hoe Jesus die natuur aanspreek en hoe die natuur stil word. Daar was 'n koning Knoetse wat was 'n fabel wat ingestap het in die see om te bewys dat hy nie die krag het nie, maar dat God die krag het. En hy het in die branders ingestap. En soos wat die branders kom, het hy vir die branders gesê, Hokkaai, moenie meer kom nie, en uit die aard van die saak, nodeloos om te sê, die branders het bly kom. En toe maak hy die opmerking vir die mense wat vir hom kyk, is ek dan God? So asof dit net God is wat beheer het oor die natuur. Jy sien, Jesus spreek een woord, en die wind raak stil. Jesus spreek een woord, en die golwe bedaar. Jesus kan een woord spreek, en die tsunami wat nou in jou lewe aangaan, kan tot bedaring kom. Die tweede kategorie in Lukas 8 is die legio duiwels wat in een persoon was. Nou, hy het bekend gestaan as legio. Legio in 'n Romeinse opset moet daar 600 soldate in 'n Romeinse legioen wees. So, hoeveel duiwels was daar in een persoon? En Jesus bly kalm, hy bly rustig, hy spreek die vyand aan. Hulle gaan in die varke in en daardie man is bevry. Dis 'n wonderwerk wat Jesus gedoen het. Die derde kategorie wat Lukas 8 van praat, is die vrou wat vir 12 jaar aan bloedvloeiing gely het. Sy het nie meer geweet na watter dokter toe in die omgewing om te gaan nie. En onthou nou, as jy die gedeelte lees, dan sal jy besef, Jesus is eintlik besig om na iemand toe te gaan, wat hom gevra het, meester, wil jy nie na my huis toe kom nie, my 12-jarige dogtertjie is dood. Sal jy asseblief na haar toe kom en haar kom opwek? Op pad soontoe kry hy hierdie vrou. Jy sien, Jesus was nooit haastig nie, ons is altyd haastig. Ons het altyd nog 'n ding in ons dagboek. Ons het altyd nog 'n ding wat ons moet gaan hanteer. Ons het altyd nog 'n vergadering of nog 'n oproep of nog 'n WhatsApp of nog 'n e-pos wat ons moet stuur. Nog iemand by wie ons moet uitkom. Jesus was nooit haastig nie. Jesus het nooit
gekyk na getalle nie, en Jesus het hom nooit laat meesleur deur dit wat in die omgewing aangaan nie. So hy gaan sit toe by hierdie vrou, want hy het gevoel daar gaan krag uit hom uit. Sy het 'n diepe behoefte na Christus gehad, na genesing gehad. Het jy dit ook? Het jy ook 'n diepe begeerte dat God sy hand op jou lewe sal sit? Miskien het jy emosionele pyn wat jy voel genees moet word. Miskien is dit psigies. Miskien is dit liggaamlik. Wat ons weet is, die derde kategorie van hierdie wonderwerke is, Jesus genees. Hy het aan die kruis gesterf vir jou sondes, dat jy van jou ongeregtigheid verlos kan word, sê 1 Johannes 1:9, en dat jy van jou krankhede genees kan word. En toe die vierde kategorie, toe stap Jesus nadat hy met hierdie vrou gepraat. Hy stap toe aan, en hy kom toe by hierdie huis. En almal weet toe hierdie kind is dood. Die lewe is uit haar uit. Dis hoe ons God ken. Kalm, rustig, vat hy aan haar hand, en tel haar op en sê, daar's weer lewe wat terug in jou is. Want ek is die lewegewer. So nou is die vraag, is Jesus sterk genoeg? Hy sterker as die natuur. Hy sterker as die vyand. Hy sterker as siekte. Hy sterker as die dood. Hy is die wonderwerker. Wil jy nie ook 'n wonderwerk in jou lewe hê nie? Wat het jy nou nodig om van die Here te vra? Vra hom vir 'n wonderwerk. En vertrou hom dat dit in jou lewe waar sal word. Ek groet jou in die naam van die wonderwerker, Jesus Christus.